Hallo julle, so ek moet weer opruim. Ja, julle kan dit nou nie sien nie, maar ons het nou, daar val iets. Maar ons het, jy weet, bietjie hier goed gedoen. Ek sê heeltemal seker wat ons gedoen het nie, maar nou sit ek hierso en nou moet ek opruim. Kan julle dit glo, nê? Nou, kom ons kyk of ek alles kan. O, kyk, daar's nog een, daar's nog een. En so, en dan so, en dan so. Dit het nie gewerk nie. Okay, wag, kom ons probeer weer. Kom ons probeer weer, julle. Julle, okay, so. En dan. Okay, so. Wat doen jy? Ek weer op te ruim. Nee. Kom ek help jou. Kom ek help jou. Kom, dan pak ons dit mooi in die krat. Oh, okay. Dan gaan jy alles kan dra, okay? Okay. Ja, sy. Okay. Ek dink hierdie krat. Dis Maar okay, fyn. dit werk. Dit werk. Dit werk. Kom ons gaan. Oh, oeh, kyk maar die kant is alles. Oeh, julle het my opgeruim. Dit was goed. So, hoe het dit gewerk? Hoe het gegaan die opruim? Wel. Ons het net opgeruim. En was dit maklik? Ja, toe sy aangekom het, ja. Ah, okay, nou, daar's 'n ding van 2 is beter as 1. Ja. My ouma het altyd gesê vele hande, minder werk. Hoe meer hande betrokke is by die werk, hoe minder is die werk. O, oh, okay. Okay. Maar ons het reg gekom. Okay, so. nou dit lyk mooi netjies nou hierso. Ek is baie beïndruk en baie hallo, baie welkom aan almal aan die agterkant van die kamera of die skerm of die TV of Okay, dit maak nie saak nie. Ons het vandag het ons vir Carla ook hierso. Yay! So het ek jou eintlik gesê ons is baie bly. So Ja. ja, ek dink jy sien meer kos nie, want jy sien jy het al die goed opgeëet, so sorry daar. Oh! Ja, het gebeur, maar in elk geval. Maar so. Dit gaan. Maar ons het dus met 'n nuwe reeks. Nee, met 'n lekker reeks. Ja. Spesiaal sê ek nou sê nuwe reeks. Maar dit is nie 'n nuwe reeks. Dit is 'n lekker reeks. Ja. Okay, so dit is die Amazing Race by die huis. Hoe kos ek die enigste een wat dit sê? Dit klink so cool as jy dit nou lees. Nou is goed. Okay, goed. Okay, so dit is met die reis. So. Okay, so as ons begin met ons reis. By wie begin ons? By wie begin ons? Ons By reis. Jesus. By Jesus. En vir Carla en lag hoor. Ons sal vir Carla saam. Ek hoop jy het geskree Jesus. Wie is ons afrigter? Okay, een. Jesus. Oh. Ek kan dit saam sê. Ek was 1 2 3. Okay, goed. Okay. So, wie is ons afrigter? 1 2 3. Jesus. Ja. Wonderlik. Okay, goed. Okay. So, julle het gesien dit help as mens twee of meer is. Ja. So kom ons kyk na 'n span. As ons hardloop, ons hardloop in 'n span. Ons hardloop saam met ander. Oh, yes. As Lisha val, dan val ek ook. Ja, dis baie daar en sy sien dit nie so fiks is deesdae nie. So, wat? Ons sukkel met daai nou. Maar in elk geval, so as ons saam met ander hardloop, as ons in 'n span hardloop, dan hardloop ons makliker, want as jy net begin oefen, dan raak jy moeg. En dan as jy nou alleen is, dan dink jy, "Oh, moet ek regtig aangaan?" Maar as jy saam met iemand oefen of hardloop, dan Motivation. ja, jy moedig mekaar aan, sê moenie worry nie of hou net aan, ons is amper daar, nog net een bultjie, Michelle en Hoekom is ek so getalker hierso? Okay, so. So, standaard is belangrik. Nou, so, Yes. Wat teamwork make the dream work. Ek ken nie daai een nie, maar okay. So, Dis van Disney, dink ek. ons is Ja. Van 'n span. Deel van 'n span. Ah, Met tone. sorry. Ons span moet nog herenig. Okay, so ons Dis gewoon. As jy nou gaan in jou Bybel en jy kyk, daar's 'n Ou Testament en daar's 'n Nuwe Testament. Ja. In die Nuwe Testament is Korintiërs. Daar's twee boeke van Korintiërs. So in 1 Korintiërs 12 Vers 12 tot 27. Ja, so ons gaan nou nie alles lees nie. So asseblief by die huis gaan lees dit Gaan of lees dit. Ma of pa vir jou lees of Gaan so. lees dit. Gaan lees dit, dis belangrik. Waar dit gaan is, dit praat van ons is almal een liggaam. Een liggaam. So jou liggaam, jy het alles in jou liggaam nodig om saam te werk, né? Ja, anders kan nie dit doen nie. Ja, so jy het jou arms en jou bene, jy het selfs 'n klein toontjie nodig, jy het nodig om te hoor, te praat, jy het jou hele lyf nodig. Stem saam. So ons is almal deel van een liggaam. Al doen ons verskillende goed of al lyk ons anders, ons is deel van een liggaam, want as ons saamwerk, kan ons meer doen. Is dit so daar is maar dis wat daar gaan, dis baie belangrik. So ons is deel van dit. Dan die vers. Volgende. Ja, die Volgende, ja. So in die Nuwe Testament is daar nog 'n boek, Romeine. Romeine 12. Nie so- vers 5. Vers 5, ja, sien die mannetjies, né? Help mekaar, help, help, help. So dit sê, want soos ons in een liggaam baie lede het, een liggaam met baie lede. Ja, hier is dis 'n lid, dis 'n lid, Lid. daar is 'n dis 'n lid. Okay, soos een liggaam baie lede het en die lede nie almal dieselfde werking het nie, want nie almal is arms en bene en tone nie. So is ons almal saam een liggaam in Christus en elkeen afsonderlik lede van mekaar. So ons moet saamwerk. Dit is nie makliker om dan die Amazing Race te doen as ons saamwerk. Ons nou hoor ons kry krag van die Heilige Gees en ons moet saamwerk. Ja, want teamwork makes the dream work. Miskien nie daai nie. Ek dink teamwork gaan vir ons nou koffie maak, want ek dink dit is 'n goeie idee. Ja. So ons Jy bedoel ons, jy? Nee, yes. Nee, ons moet saam dit doen. Ja, Ons moet saam dit doen. teamwork. Okay, ek gaan hulle help om saam koffie te maak vir my. Ons dat praat ons volgende week. Ja. Kom, julle gaan koffie maak, ek stors. Kom, Okay. kom. Maar jy